Hartlik welkom by hierdie erediens van die Gereformeerde Kerk Randburg, waar die Here ons as gemeente saam met medegelowiges saambring. Baie dankie aan elkeen wat so elke Sondag hard meewerk om hierdie uitsending moontlik te maak. Dankie aan ons beeld- en klankspan wat Sondagoggende vroeg sommer reg staan. Dankie aan julle wat ons begelei met lofprysing. Baie geluk aan Sarina Du Plessis en Jan Hendrik Potgieter wat as leiers by hulle onderskeie hoërskole verkies is. Ons is dankbaar dat die Here ook vir julle gebruik so op hierdie manier. Ons wil ook vra dat as daar nog ander jong mense is wat in hierdie leiersposisies verkies is by hulle skole, dat julle ook vir ons laat weet. Johan Kutsie het weens die beserings wat hy opgedoen het met 'n fietsongeluk, het hy 2 operasies al reeds ondergaan. Operasie aan sy ribbebene, daar's 5 wat gebreek het, en ook sy knieskyf wat herstel moes word. Hy was teen Woensdag nog steeds onder sedasie gewees, en ook op 'n ventilator, en ons bid dat die Here so gou as moontlik ook vir Johan sal help om ook genees te kan word en by die huis te kan kom. Hartlik geluk aan diegene wat vandag verjaar. Vandag verjaar Nico Louis Mini, as ook Kobus Bischoff. En dan ook in die res van die week een senior lidmaat, dit is dan die Esther Lombard. Mag die Here julle dra, ook in hierdie nuwe lewensjaar wat hy vir julle skenk. Vertrek met attestaat vanuit ons gemeente na die Gereformeerde Kerk Rietvallei, is Rolf en Elsa Geldenhuis. Mag die Here ook vir julle daar gebruik in julle nuwe gemeente. En dan ontvang ons per attestaat vanaf Durban gemeente vir Irma Kreer. Ons weet dat jy ook al hier by ons bekend is, mag die Here jou sommer vinnig tuis laat voel om saam met ons die Here te dien. Dan is dit so dat met die afkondiging dat ons nou in vlak 1 van hierdie pandemietyd is, dat ons heelwat meer mense saam in die erediens mag wees. Kontak asseblief ook die kerkkantoor om meer inligting te kry. Daar is ook verskeie berigte wat uit is per e-pos en per WhatsApp. Dan het dit ook onder ons aandag gekom dat dit nog steeds maar swaar gaan, soos altyd by Diepsloot, daar by die Gereformeerde Kerk Diepsloot, en ons wil graag voortgaan om kospakkies te voorsien daar by hulle, om verligting te bring van die nood wat daar is. Voordat ons afhanklikheid teenoor die Here verklaar en sy seën ontvang, wil ons graag lied 422, die eerste vers saam sing. Gees van God wat in my woon, breek die woord vir my. Ons is afhanklik voor God elke dag van ons lewe, maar juis ook nou wanneer ons so saam is. Met die woorde van Psalm 121 verklaar ons afhanklikheid teenoor hom. Ons kyk op na die berge, waarvandaan sal daar vir ons hulp kom? Ons hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Amen. Genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing nou skrifbereiding 12-3, die eerste en die tweede vers. Ons bely hiermee ook ons geloof aan God, enigste Here, enkele wese. Ons glo in U met ons hele hart en wat daarop volg.
ons raak nou stil voor die Here en aanbid hom. Onse Vader wat in die hemel is, ons loof en prys U. Dankie dat U met U Heilige Gees ook hier teenwoordig is. Dat U met U Gees in ons woon. En daarom vra ons ook dat U met U woord, dat die Heilige Gees deur die woord met ons praat. Vandag, maar ook elke dag. Sodat U vir ons wysheid en insig gee in die lewe hier op aarde. Dat U vir ons wysheid en insig gee oor die swaar kry en ook die dood wat hier op aarde so baie gebeur. Maar ons vra dat U ons juis insig gee op U lewe. Die lewe wat U vir ons gee. Ons bid hierdie gebed in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Kom ons sing nou die tweede vers van lied 442. Gees van God wat lewend maak, vul my meer en meer. En dis juist ook ons gebed dat die Here ons met sy woord sal vul en dat die Heilige Gees ons hierin sal lei. Ons lees vanoggend uit die Bybel uit Hebreërs 2 en Romeine 6. En dit is hoe die Here ook ons vul met sy woord en Gees. Ons is besig met 'n reeks preke uit die Heidelberg Katekismes so in die aande en vandag om Sondag 16 aan die woord. Ek gaan nie die vrae en die antwoorde so direk lees nie, maar dis ook deel van die woordbediening. Die boodskap van vanoggend of van vanaand is dan die volgende. God sê, ek kan nie anders nie. Christus moet sterf, sodat jy kan lewe. Kom ons lees nou Hebreërs 2, vanaf vers 5 tot 18 en dan daarna uit Romeine. Dit is nie aan engele dat hy die toekomstige wêreld waarvan ons praat onderwerp het nie. Inteendeel, iemand het ergens getuig en gesê, wat is 'n mens dat u aan hom dink? 'n Mensekind dat u na hom omsien? U het hom 'n kort tydjie minder as die engele gemaak. U het hom met heerlikheid en eer gekroon. U het alles aan hom onderwerp. By die onderwerping van alle dinge aan die mens is niks uitgesluit nie. Alles is aan hom onderwerp. Nou sien ons nog nie dat alle dinge reeds aan die mens onderwerp is nie. Maar ons sien Jesus met eer en heerlikheid gekroon op grond van sy lyding en dood. Hy is 'n kort tydjie minder gemaak as die engele, sodat hy deur die genade van God vir almal sou sterwe. God, ter wille van wie alles bestaan en deur wie alles ontstaan het, wou baie deel laat kry aan sy heerlikheid. En daarom was dit reg dat hy hulle leidsman tot die verlossing deur lyding heen tot volmaaktheid sou lei. Hy wat heilig maak, sowel as die mense wat geheilig word, is almal uit een Vader. Om hierdie rede is Jesus Christus nie skaam om hulle sy broers te noem nie. Hy sê tog, ek sal die naam aan my broers bekend maak, in die samekoms van die gemeente sal ek u lof besing. Ook sê hy, ek sal altyd op hom vertrou. En verder, hier is ek met die kinders van wat God my gegee het. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag het oor die dood, dit is die duiwel, te vernietig. En om hulle wat nie uit vrees vir die dood hulle hele lewe lank in slawerny was nie, te bevry. Dit is duidelik dat dit vir hom nie om die engele gaan nie, maar om die nageslag van Abraham.
Daarom moes hy in elke opsig aan sy broers gelyk word, sodat hy 'n barmhartige en getroue hoëpriester voor God kon wees, om die sondes van die volk te versoen. Omdat hy self versoek is en gelei het, kan hy die help wat versoek word. En dan Romeine 6. Wat moet ons nou hiervan sê? Moet ons aanhou sonde doen, sodat die genade kan toeneem? Beslis nie. Hoe kan ons wat dood is vir die sonde, nog daarin voortlewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe, sodat soos Christus deur die wonderbaarlike magsdaad van die Vader uit die dood opgewek is, ons ook so 'n nuwe lewe kan lei. Aangesien ons met hom een geword het in sy dood, sal ons sekerlik ook met hom een wees in sy opstanding. Ons weet tog dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kan word. Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Iemand wat gesterf het, is immers vry van die mag van die sonde. Ons het saam met Christus gesterwe. Daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat uit die dood uit opgewek is, nie weer kan sterwe nie. Die dood het nie meer mag oor hom nie. Hy het gesterwe en is eens en vir altyd vir die sonde dood. Nou lewe hy en hy lewe vir God. Julle moet dus altyd onthou dat ook julle vir die sonde dood is, maar vir God lewe, omdat julle een is met Christus Jesus. Moet dan nie toelaat dat die sonde nog langer oor julle heerskappy voer en julle die begeertes van julle sterflike aardse bestaan laat gehoorsaam nie. Julle moet geen deel van julle liggame in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was, maar lewend gemaak is, en stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat God wil. Die sonde moet nie meer baas wees oor julle nie, want julle staan nie onder die wet van Moses nie, maar onder die genade. Ons lees tot sover uit die Here se woord. Vriende, geliefdes aan ons Here Jesus Christus, met die daaglikse opdatering van die mense wat hier in Suid-Afrika en in die hele wêreld weens COVID-19 sterf, word ons elke dag met die dood gekonfronteer. Nie waar nie. Die feit dat 89% van die mense hier in Suid-Afrika wat die virus opgedoen het, daarvan genees, is baie goeie nuus. Maar tog is dit so, oorheers die nuus oor die sterftesyfer elke keer hierdie goeie nuus van mense wat genees en lewe. Vir die mense wat baie ernstig siek is in die hospitale met hierdie virus en met al die ander siektes en noodgevalle en ongelukke wat plaasvind, is die hospitale 'n baie eensame plek. Besoekers word nie toegelaat nie, of net so nou en dan. Vir die wat in die hospitaal is dit baie moeilik. Vir die familie is dit baie moeilik. Ja, want die familie weet nie altyd hoe dit gaan met hulle daar in die hospitaal nie. En angs en vrees word beleef, nie waar nie? Maar veral wanneer geliefdes gesterf het, daar nie afskeid geneem kon word nie, is hierdie hartseer nog groter en oorweldigend. Daar is selfs skuldgevoelens wat by 'n mens opgewek word, en ja, woede en magteloosheid, want ek was nie daar nie. Geliefdes, dink net, as ons as Christene so sukkel om die dinge van die dood te verwerk, hoeveel te meer moet mense wat nie in God glo nie, sukkel met die konfrontasie van die dood en die hartseer nie? Daar is 'n troosteloosheid vir mense wat nie in God glo nie. 'n Troosteloosheid of net 'n niks. Dalk 'n dooie hart. Die aanvallende vraag word baie keer gevra deur mense wat nie in God glo nie. Maar as jou God dan nou so almagtig is, hoekom moet mense dan nog
doodgaan. God sal dit dan mos kan keer. 'n Ongelowige sal die opmerking maak dat as God die Vader dan sy seun so aan die kruis laat sterf, wat se liefde is dit? Is dit nie juist liefdeloos nie, dat iemand sy eie kind laat doodmaak nie, en mense in angs laat sterf? Wat is die vraag wat gevra word, nê? Maar vandag is die goeie nuus vir elke dag juis die vraag wat ons wil kom beantwoord. Hoekom moes Christus tot die dood verneder word? Hoekom moes Christus tot die dood verneder word? En dan kom die blye boodskap. Ons Here God sê, ek kan nie anders nie. My seun Jesus Christus moes sterf sodat jy kan lewe. Die Bybel, God se woord, leer ons hierdie dinge. En die Heidelberg Katekismes is 'n opsomming van die hoë waarhede wat juis in die Bybel staan. En daarom is ons die bevoorregdes om juis dit ook te kan gebruik saam met die Bybel. In Sondag 16 van die Heidelberg Katekismes, daar met vraag en antwoord, kom die hulp om insig juis, om hierdie dinge te verstaan. Die vraag is, waarom was dit noodsaaklik dat Christus hom tot die dood verneder het? En dan word die volgende antwoord gegee. Weens die geregtigheid en waarheid van God, kon daar nie anders nie as deur die dood van die Seun van God vir ons sondes betaal word nie. Hoor jy, dit kon nie anders nie. Sien jy, geliefde, God is almagtig en hy kan enigiets doen, maar hy is ook 'n God van waarheid en van geregtigheid. God vertel nie leuns nie. Hy kan nie nou een ding sê en nou of môre iets anders nie. Hy verander nie kort van sy gemoed en optrede soos mense nie. Hy waarsku ook nie maar net sonder om op te tree nie. Ek neem julle terug na die paradys, daar in die tyd van die skepping. Genesis 2 vers 16 en 17, lees saam met my. En die Here God het aan die mens bevel gegee en gesê, van al die bome van die tuin mag jy eet, maar van die boom van die kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie. Want die dag as jy daarvan eet, en kyk mooi, sal jy sekerlik sterwe. Sal jy sekerlik sterwe. Merk jy op dat hier tussen reg en verkeerd, tussen goed en kwaad onderskei word? Die Here sê dat as jy nie na hom luister nie, moet hy straf. Ja, straf met die dood. Wat God sê, moet gebeur, en moet hy so uitvoer. Anders jok hy mos. God is 'n God van waarheid. Dit is wat daarom na die sonde van Adam en Eva moes gebeur. God moes die mens straf met die dood. En die prys van die sonde is die dood. Maar wie kan dan met sy dood betaal en daarna weer lewe? Besef jy watter 'n ontsettende groot probleem en krisis die wêreld het en wat ons as mense het? Adam en Eva was maar net mense. Ek en jy is maar net mense. Geen mens nie. Nie Adam en Eva nie, nie ek en jy nie. Geen mens kan deur sy eie dood die prys betaal wat nodig is nie. Dis eenvoudig net onmoontlik. Wat nou? Wat nou? Hoe kan dinge wat verkeerd gegaan het weer reggemaak word, reggestel word? Geliefdes, die antwoord hierop is dat net soos wat God die sonde moes straf, soos hy gesê het, net so is hy die enigste een wat dinge vir ons as mense weer kan regmaak, weer kan heel maak. Dit is hoekom God sê, ek kan nie anders nie as om my seun Jesus Christus in jou plek te laat sterf, sodat jy kan lewe. Luister wat sê die Here vir ons oor Jesus Christus in Hebreërs 2 vers 14 en 15. Aangesien die kinders dan vlees en bloed deelagtig is, het dit ook op dieselfde manier deelagtig geword, sodat hy deur die dood hom tot niet kon maak wat mag oor die dood het. Dit is die duiwel.
en ons almal kom bevry wat hulle hele lewe lank uit vrees vir die dood en aan slawerny onderworpe was. Liefdes, Jesus Christus het ook vlees en bloed geword. Hy het sigbaar mens geword en hy het ook hierdie menswees kom beleef en ervaar. Hy was ook na sy mensheid bang en het ook gevrees vir die dood wat hy moes gaan ondergaan en oorwin. Maar weet jy, die oomblik toe hy die kruisdood ondergaan het, op daardie oomblik het hy die straf van God op ons, wat ons as mense toe kom, daar het hy ons straf gedra. Die straf wat jy en ek moes ondergaan. Ja, Jesus Christus het die een wat die sonde en die dood veroorsaak, die duiwel wat ons so versoek. Jesus Christus het hom deur sy dood, deur sy kruisdood kom oorwin en ons as mense van die ewige dood kom bevry. En ja, ons as gelowiges is daarom dus nie meer gebind aan die duiwel en die dood en die sonde nie, maar ons is meer as oorwinnaars saam met Jesus Christus. En ja, alhoewel die Satan alreeds deur Christus oorwin is, het hy tot en met Jesus Christus se wederkoms nog beperkte ruimte en geleentheid om ons te kom versoek. Dink aan die lewe van Job. Dink aan wat in jou eie lewe gebeur, nie waar nie? Broer en suster, die volgende ding 'n vraag wat by ons as mense opkom wanneer ons so oor hierdie dinge nadink en die woord verkondig is. Hoekom moes Christus dan nog ook begrawe word? Hy het ons nou klaar vir ons gesterf. Hoekom moes hy dan nog begrawe ook word? Kon Jesus nie maar na die paar ure wat hy dood was, sommer maar net weer lewendig word en voortgaan met sy werk as seun van God, as verlosser nie? Dis nou tipies hoe ons as mense is, nê? Ons wil alles makliker en vinniger hê. Maar geliefdes, die regte antwoord hierop is ook, dit kon ook nie anders nie. Mense bevraagteken mos alles, nie waar nie? As Jesus na net so 3 ure na sy kruisdood weer lewendig geword het, sou die ongelowige sommer dadelik gesê het, dat hy nie regtig dood was nie. Daar was nog so iets van lewe in hom en daarom kon hy weer opstaan. Daarom is Jesus Christus, dis die rede met hierdie verdagmakery, en dit het gebeur ook in daardie tyd, ook soos in vandag. Daarom is Jesus Christus begrawe, volgens die gebruike van daardie tyd, met die een groot doel om vir die mensdom te wys dat hy werklik gesterf het. Jesus se aardse lewe moes begin in die wieg en moes eindig in die graf. Net soos wat die mense gesien het, dat Jesus aan die kruis gesterf het, so moes die mense sien dat hy begrawe word. Daar was dus ooggetuies van sy dood en sy begrafnis. Volgens Johannes 19 vers 38 het gouverneur Pilatus self toestemming gegee dat Josef van Arimatea Jesus se liggaam mag neem en gaan begrawe. Daar is gesien hoe Jesus volgens gebruik met skoon linne toegedraai is en dat sy liggaam, sy dooie liggaam in 'n uitgekapte graf neergelê is. Daar is ook gesien dat daar 'n groot ronde steen voor sy graf geplaas is en dat hierdie graf verseël was. Hierdie dinge is mos nie met dooie mense, met lewendige mense gedoen nie. Dit is gedoen met mense wat dood is. En so was Christus sy liggaam werklik dood. Daar was selfs wagte wat voor hierdie graf geplaas is, om te kyk dat sy liggaam sogenaamd nie gesteel word nie. Interessant, dit was laterand ook die verskoning van die Jode, nê, dat sy liggaam gesteel is. Nee. Daar is getuies dat hy werklik gesterf het en dat hy werklik begrawe is. Dit kon dus nie anders nie. God die Vader het sy seun Jesus Christus vir ons laat sterf en vir ons laat begrawe, sodat hy daarmee
ons sondeskuld betaal, sodat ons kan lewe. Maar, ons het mos altyd maar nog 'n maar. En hierdie maar is nog 'n vraag, maar hoekom moet ons dan nog sterwe, as Christus klaar namens ons gesterf en begrawe is? Hierdie is 'n baie belangrike vraag. Want soos ons in die begin gesê het, ons sukkel met die dood. En ons sukkel met die hartseer van geliefdes. Om geliefdes se dood te verwerk. Ja, daar is soveel pyn en lyding betrokke by die dood van 'n geliefde. Soveel hartseer en droefheid. Ja, as jy jou huweliksmaat aan die dood afstaan, as jy jou pa of jou ma aan die dood afstaan, as jy 'n vriend of vriendin aan die dood afstaan, vat dit jou baie lank nie waar nie. Vat dit lank om as mens daaroor te kom. Dit voel soos jare voordat jy berusting vind en voordat dit so is dat jy met meer energie die lewe weer kan aanpak. Die katekismes help ons uit die Bybel uit met hierdie vrae en hartseer waarmee ons so wakker lê. Hoor hierdie troostvolle woorde wat vir ons gegee word. Die dood van ons geliefdes en ons eie afsterwe is nie 'n betaling vir ons sondes nie, maar slegs 'n afsterwe van ons sondes. Nie 'n betaling vir ons sondes nie, maar 'n afsterwe van die sondes. Dit beteken dat wanneer my en jou liggaam tot sterwe kom, ons klaar is met hierdie ding van sondes. Wanneer ons sterf, is die laaste sê van die Satan, die laaste sê van die sonde, en die laaste sê van die dood oor ons weggeneem. Wat 'n vreugde om dit te weet. Wat 'n vreugde om na uit te sien. Geliefdes, die beste nuus is egter dat ons sterflike liggaam, ons liggame afsterwe en op daai oomblik is daar 'n deurgang tot die ewige lewe. Ja, ons geestelike hemelvaart vind plaas, dan is ons in direkte teenwoordigheid van God, voor sy troon en voor Christus. Ek sê geestelike hemelvaart, want ons liggaam sterf, en ons liggame word begrawe, maar ons gees sterf nie. Ons gees is dan direk by God. Daar sing ons in jubel, wanneer ons by hom kom voor sy troon. Dis wat moet gebeur met ons geliefdes wat reeds afgesterf het. Hulle is daar voor sy troon, en hulle loof en prys hom, en God sien vir hulle, en vir ons ook hier op hierdie oomblik, hier op aarde. Dit is hoekom die apostel Paulus in Filippense 1 vers 23 sê, dat hy daarna verlang om te sterf, want dan is hy direk by Christus. En hy sê, dit is nie verreweg die beste. Die dood van ons as Christene, as kinders van God, is dus nie die einde van alles nie. Inteendeel, dit is die begin van 'n nuwe begin. Dit is die begin van 'n lewe in ewige duurte, waar geen dood meer sal wees nie. Inderdaad is sterwe dus 'n wins. Geliefdes, wat ons vandag gehoor het, kan nie maar net Bybelkennis bly nie. Daarom word ons ook met die vraag gekonfronteer, watter vrug het Christus se dood op ons lewe? Watter vrug het Christus se dood nou reeds in ons lewe? Nie alleen word ons dood nie, maar ook ons lewe deur Jesus Christus se kruisdood van karakter verander. Hoekom sê ons so? Die blye boodskap dat Jesus Christus aan ons die ewige lewe gee deur sy dood en opstanding verander nou reeds ons lewe. Christus se soenoffer maak van ons lewe hier en nou 'n dankoffer. Ons lewe wat bestaan uit COVID-19, uit siekte, uit harde werk,
uit 'n samelewing van die eie ek, van selfverryking, van verslawing en selfbevrediging, van genot en verwyte, van blaam plaas op ander. So 'n lewe wat ons hier het, word totaal en al deur Jesus Christus se soenoffer aan die kruis verander na 'n dankoffer. Ons lewe wat bestaan uit hartseer, uit bekommernisse en vrees vir die onbekende van die dood, word totaal en al deur Christus se kruisdood, sy begrafnis en in opstanding vernuwe. Alles word verander. Ons lewe word 'n dankoffer. Maar hoe word ons lewe 'n dankoffer aan God, sal ons dan nou vra? Elke dag is 'n gawe uit God se hand. Elke dag wil jy en ek bewustelik vir God loof en prys en dank vir elke klein dingetjie, maar ook vir elke groot ding wat plaasvind. Elke dag wil ek vra dat hy my gedagtes, my woorde, my dade sal lei en rig, bewustelik maar ook onbewustelik. Here, wat wil U moet ek vandag doen? Here, gee vir my insig en energie om hoe en waar en wat U vir my wys wat ek moet doen om dit te doen met vreugde. Hy in jou lewe is 'n dankoffer aan God, deurdat ons bewustelik stry teen die sonde in ons, nê, en teen die begeertes van hierdie aardse lewe. Ek moet nie eers wag vir die dood om bevry te word van die sonde nie. Ek moet nou reeds, terwyl ek lewe hier op aarde, anders lewe. Ek wil alles in my vermoë doen om nog minder te sondig. Romeine 6:6 praat van die ou mens wat saam met Christus gekruisig is. En dit beteken dat ons dus nie vir Satan dien nie die wêreldse begeerlikhede aanhang nie, maar dat ons Christus aanhang. Romeine 6:12 stel hierdie opdrag dit so: laat die sonde dan in julle sterflike liggaam nie heers dat julle aan sy begeerlikhede gehoorsaam sal wees nie. Elke dag en elke oomblik in ons lewe moet ons dus nou reeds so uitleef dat ek bewustelik 'n stryd voer teen die sonde. Maar onthou, ons fokus is nie heeltyd op die Satan nie. Waar is die Satan en wat doen hy nou weer nie? Of waarmee versoek hy nie? Maar ons fokus is in hierdie hele proses van stryd op Jesus Christus, ons verlosser. Romeine 6:13 neem ons juis aan die hand in hierdie stryd. Wys vir ons hoe ons dan wil lewe. Julle moet geen deel van julle liggaam in diens van die sonde stel as 'n werktuig om goddeloosheid te bedrywe nie. Nee, stel julle in diens van God as mense wat dood was, maar lewend gemaak is. En stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat hy wil. Kyk mooi na daardie vers. Stel elke deel van julle liggame in diens van God as werktuig om te doen wat hy wil. Broer, suster, vriende, wat beteken dit prakties om ons liggame in diens van God te stel? In die lig van die voortdurende opdatering wat ons het oor hoeveel mense al aan COVID-19 gesterf het en hoeveel mense dit hierdie virus al opgedoen het. En wees die feit dat mense sterf aan soveel dinge, is ons as Christene daar vir mekaar. Ons is daar vir elke mens wat op ons pad kom. Dis wat die Here hier vir ons sê. Wees daar. Wees beskikbaar. Wees daar om saam te huil oor die hartseer, oor die geliefde wat afgesterf het. Wees daar om te troos met die lewe en die verlossing in Jesus Christus. En dan ook in die lig van al die bedrog en
in selfverryking deur mense in hierdie tyd, in hierdie noodtoestand tyd. Moenie so saam kwaad en aggressief en negatief wees nie. Kyk eerder self in die spieël van God se woord en laat jou deur die Heilige Gees lei, sodat jy insig in jou eie sonde en eie willigheid sal kry. Dat die Heilige Gees jou lei om juis die regte dinge te doen. Laat die Heilige Gees jou bewus maak daarvan dat jy 'n werktuig, 'n instrument, 'n stuk gereedskap is in God se hand. Maar die woord kan ook met 'n wapen in 'n ander konteks vertaal word. Maar hier word gesê dat ons is 'n werktuig, 'n instrument in God se hand, 'n gereedskapstuk in God se hand waarmee hy doen met ons en deur ons. Ja, en so raak die Here met jou as 'n verloste kind wat weet wat lewe is. So raak hy ander mense aan, sodat hulle ook hierdie voorreg wat ek en jy het, hierdie voorreg om kind van God te wees, om dit te hoor, om dit te glo en self kind van God te word. So gebruik die Here God ons in sy koninkryk. Mag dit so wees dat die Here vir jou vandag en môre en die res van hierdie week jy sal gebruik. Dink mooi na oor wat Christus vir jou beteken, vir ons. Dat sy dood, sy begrafnis en opstanding, juis vir ons die lewe gee, die ewige lewe, maar lewe nou en elke dag. Amen. Kom ons bid nou saam. Onse Vader wat in die hemel is, ons dankie dat U ons so rustig maak. Dat U vir ons sê, kom sit hier op my skoot. En dat U hand op ons skouer lê. Dankie dat U vir ons die Bybel gee, om te kan lees en belydenisskrifte om te verduidelik. Maar ons vra dat U met die Heilige Gees hierdie blye boodskap, die blye boodskap dat U nie anders kon as om Jesus Christus in ons plek te kom laat sterf, om ons los te koop en vir ons die lewe te gee, dat dit vandag verder vir ons vrede kan gee. Dat ons kan rustig raak voor U, op U skoot. En dat U dan vir ons sê, maar my kind, hier is nog 'n dag. Hier's nog mense wat ek op jou pad plaas, wat jou nodig het. Jy is 'n werktuig in my hand, 'n instrument wat klank maak, 'n stem om te kan praat, om my te hoor, my te ervaar. Vader, ons bid dat U met hulle sal wees wat by die huis herstel van siekte. Ons bid dat U met hulle sal wees wat in die hospitaal is, wat operasies ondergaan het. Nou Vader, U is daar. U is oral. Bid dat U hierdie gebed ook sal verhoor in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ons het nou geleentheid om ook ons dankbaarheid te bewys deur te deel met ander. Hier het jy die skyfie wat jy nou al so goed ken, waar jy jou offergawe kan gee vir die diens van barmhartigheid. Jy kan nou hierdie video stop of met jou selfoon solank hierdie inbetaling doen of later. Ons wil ook vra dat jy sal onthou van jou dankoffer wat daar is om die bediening in hierdie gemeente ook verder te kan laat plaasvind. Onthou daarvan ook. Kom ons sing nou in dankbaarheid die volgende lofsang. Skrifbreiding 3-4 verse 1 tot 4. U Christus is my lewe, die sterwe wins vir my, en lewe en in sterwe is ek aan U gewy. Staan sommer daar waar jy by die huis is ook op en sing dit heerlik saam.
Kyk nou die Here jou seën, ontvang dit en wees 'n seën. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die kragtige werking van die Heilige Gees sal met jou wees. Amen. Mooi week verder vir julle. Mag die Here julle so gebruik.